Goeiedag en welkom weer by Die Woord.tv. Nou, ons wil vandag met jou praat hier by Lewe met Ritme oor lydingstyd. Van volgende week af is dit lydingstyd en reg oor die wêreld is daar letterlik miljoene Christene wat lydingstyd pad stap. Nou ons wil dit vir jou verduidelik, want ons het agtergekom baie Afrikaners weet nie waarvan ons praat as ons praat oor lydingstyd nie. Tom, so ietsie, waar het lydingstyd begin in ons kerkgeskiedenis? Ja, so Andries, dit het in die 4de eeu plaasgevind. 'n Deel van dit was om Christene voor te berei vir Paasnaweek. En 'n ander rede was, dit was die tyd gewees wanneer die vroeë kerk nuwe lidmate voorgestel het. So jy het deur 'n kategese proses gegaan en is gedoop op Goeie Vrydag en 'n deel geword van Christus se kerk. Ja. So dit het 'n baie, baie diep geskiedenis. Ek vind dit baie helpvol, want as 'n Afrikaner is Paasnaweek gewoonlik vir my 'n konnotasie gewees van ons gaan lekker Durbs toe, jy weet, ons gaan see toe. En dan gaan daar die hele, jy weet, gebeure van Christus se sterwe en opstanding gaan eintlik net verby. So die vroeë kerk was letterlik deel van die lyding van Jesus. Dit was nie 'n celebration vakansie en partytjie soos wat die Suid-Afrikaanse kultuur is nie. Wat het hulle gedoen om hierdie lydingstyd deel van hulle self te maak? So dit het afgeskop met As Woensdag, wat dan een van die groot dissiplines van lydenstyd ingelei het. En dit was die dissipline van vas. Diep introspeksie. Op As Woensdag is 'n kruis gemaak met die as van Palmsondag se takke en dit het 'n tyd geword wanneer daar introspeksie gedoen is. So vas en introspeksie, gebed en dan 'n ander dissipline wat reg deur daai 40 dae baie sterk klem op gelê is die gee van almoese. Die gee en die help van armes. Ja, en dit maak seer. Jy voel iets van die lyding as jy nie eet nie. En jy vat eerder daai kos en gee dit vir 'n arme, en in daai tyd wat jy nie eet nie, doen jy introspeksie. Dis reg. Jy het net gesê van Palmsondag, verduidelik ons net dalk gou. Ja, so die Sondag voor Heilige Week in die kerkkalender, dink ons aan Jesus wat met die donkie in Jerusalem ingery het en die mense het met palmtakke hom verwelkom. En dit staan bekend as Palmsondag en lei dan ook Heilige Week in. Ok, en dan Heilige Week was die maandag, dinsdag tot die Vrydag, elke dag gefokus intens op die kruisiging wat Vrydag plaasvind. Nou wat wil ons saam met ons kykers doen? Ons wil hulle invat van Woensdag af om saam met ons hierdie pad te begin, saam met 'n miljoen ander Christene in ons land. So ons word deel van 'n baie groot familie wat voorberei vir Paasnaweek. Ok, jy sal onthou, een van ons drome is gebalanseerde groei, né? Nie net een stroom groei nie. So ons wil saam met die hele kerk groei. En dis wat ritme met lewe vir jou beteken, iets van groei werklik na die beeld van Christus toe. En nou weet jy iets van wat's lydingstyd. Doen dit saam met ons van As Woensdag af, vas, bid en gee almoese. Dankie, lewe met ritme.